Rietvlei se vleisgoedkarpe. Weet jy wat, die visie is regtig sterk geweest. Toe hy optrede genoeg is baie groter, so hy moet concentreren soos een regte groot vishak. Ja, wat jy die stoomtreine, hierdie vis is kwaad. Wat sê Suid-Afrika, ons is vandag hier so by Rietvlei Dam en dit is 'n lekker spesiale dag vir ons. Dit is in die middel van die week, is dit donderdag, so ons is 'n bietjie ons kantoor geskuif vir die dag. En ons is saam met Jaco vandag. Ons gelukkige wenner, onthou jy die fotokompetisie, die man met die hoed en die bril, Andre. Die Rokkie. Die Rokkie. Ek het hom eers herken nie. Hy is eintlik 'n mooi man, as jy dit nie aan het nie. Ons het vandag sy prys vir hom gebring en sommer weet jy wat, 'n bietjie Rietvlei toe gekom. Dis sy tuiswaters en hy hengel Rietvlei baie. So ons gaan kyk of ons by hom iets kan leer en help by ons iets leer. So, maar hy het 'n prys gewen. Ek voel altyd ons moet iets terugwen, Andre. Hoe lyk dit? Nee, ons moet. As kompetisie. Dis hy. Wat sê julle? Die meeste vis, die grootste vis, dis jou dam. Jaco, wat sê jy? Gaan vir die grootste vis. Gaan vir die grootste vis. So, daar moet 'n prysie wees, so 'n kontantprysie aan die einde vir die grootste vis. So, julle weet ek like daai goedjies. So kom ons kyk, Rietvlei Dam, wat 'n pragtige dam. Ek was bitter jare terug hier, so ek weet hierdie ouens kyk hier so. As ek die draad sien met die foto's, dan weet ek, luister, is by Rietvlei Dam. En wat 'n mooi oggend is dit vir ons. Dit het gereën gister hierso. Ja. En weet jy wat, hy is oop en ons is genadig. Ons gaan, ek hou regtig van Rietvlei Dam, het nog altyd mooi vis gegee. So kom ons kyk deur die dag en ons gaan vir julle 'n paar interessante goed wys. Bly. Pau. Hey, Rietvlei. Ek moet sê, dit is my eerste byt in Rietvlei. Al baie, regtig baie van hierdie dam gehoor en net goeie goed gehoor en ek sal genooi om te kom spesie hengel, maar ek kon ek net nog nooit my weg oop kry om te kom hengel nie. En ja, dit is die eerste een is 'n screamer. Ek hengel vandag net die highline goedjies op die bol wat ek besluit het om te doen. Ek het die highline pineapple, highline banana, die A1, jy moet 'n bietjie die houtjie dop hou, sy jaar hierdie, bumblebee. Kom ons kyk, wat hou Rietvlei in? En ek moet vir julle sê, weet jy wat, dit voel na 'n stewige vis, dis, so kom ons kyk, dis, altyd lekker om 'n byt te kry, kom ons wees nou maar eerlik, en, As jy jou balans reg, as jy goed net reg doen, dis jy staan altyd 'n kans om te by. En wat ek sê met jou balans is, hengel maar met kleinere hoekies wat jy mee kan wegkom. Nommer 6 is 'n baie goeie hoek om met alles weg te kom. Moenie jou aas te groot maak nie. Staan vir alles by pap gekom. Spesies nou weer 'n hele ander angle. Hengel 'n ligte gewig so ver as moontlik. Sulke goed. Probeer dit met 'n ligter lyn hengel. So is balans, dis wat ek net sê, konsentreer in wat jy doen en dis, weet jy wat, as jy daai kaas gemaak het en hy is nie, aan jou hart voel jy nie reg nie, doen hom oor. Kry 'n nuwe bol reg en almal van julle hengel met quick release clips en daai goedjies om vinniger 'n voerbol aan te kan sit of 'n nuwe strop te gooi. Moenie te lank met 'n strop hengel nie, maak seker die hoeke is skerp, maak seker jou lyne is nuut en sterk, sulke klein goedjies. Daarom nou my polisman terug. Lekker 'n bietjie groter vis te haak vir 'n slag. Dit is 'n laaste keer as jy reg kan onthou was ons by Klipdrif Dam gewees en by Klipdrif was 1000 van daai vis hier so en hierso is my eerste buite 'n mooi vis. Al probleem wat ek sien is die dam is 100% vol, so die riete is bietjie vorentoe. Ek moet hom verby daai riete kry. Neem 'n bietjie daar. Jaco is in. Hier vir die beespan. Ja, sy. Kompetisie is nou aan. Hy grootste vis. Of Jaco se geld vat vandag. Lekker Rietvlei karp. En terwyl ek ons alles met blousinne en toe trek jou nou weg. Wel dan Jaco, wat gooi jy nou? Wel, ek het strawberry aerosols op met garlic paste en banjo. Wel dan. En dan, ons gaan nou vir julle louse vis wys. Ek het ook 'n vis verloor, die eerste byt. Ek het myne verloor, kom ons loop jy land, jou nou lou het gelukkig syne geland. En kom ons gaan wys gou vir julle die vis daar by lou. Lekker Jaco, hè? Double up. En ek dink hulle is presies dieselfde
kinders. So ons is gelijk met hierdie ene, die competitie is nou aan. Ons is aan, ja. Ja, kijk, André is in een sterk derde plek. Ja. So, die competitie is aan. Is jammer André sy vis verloor, maar weet jy wat, die vis is regtig sterk geweest. Toe hy optel het nog eens baie groter, so ek moet concentreer, so is een regte groot vishak. Ek het hulle gevang op die highline, is een banana en pineapple. En jy? Strawberry paste, garlic paste, strawberry en banjo op die bal. En weet jy wat, Floutie DG het vir my, het my opgetel, so ek dink ek gaan altyd my stokker daar binnen gooi en net weer gaan sit. Rietvlei, dis nie gooi en kap nie, so die lekker ding is, jy gooi jou stok in, is een fantastische lekker plek om te kom braai, te kuier saam met jou vrienden, gooi die stok in en wacht vir die katrol om te loop. Cheers! Rietvlei sy vyspoedkarpe. Kijk, jylle allemaal weet, die is baie groot vis in hierdie dam. Die is rechte groot, groot vis in hierdie dam. En ek denk nou en dan gebeur het op pap gooi. Laat een van hierdie ouwens, een van die groot visse hak. En kijk hulle, ons denk allemaal 5 pond, 7 pond, 10 pond lijn. Dis nie rechtig. Laat jy die tackle uitsit vir my. So, maar ek denk jy gaan lang staan. Hier is hakplek in die dam. Onthou net, geen kiepnette nie. Wat het baie goed maak vir die damse so oorlewing. So, doen die reels. Maar bottom line is, lekker as die vis byt. Hengel uit en uit net die highline concentrate. André sal het veel op die screen sit. Ek hengel die pineapple en die banana. Een kant pineapple, ander kant banana. Wat ek aanset, en ek sit een honey float of een phoenix float of een fireball float. Met een lekker lang stuk wit deeg, gaan jylle nou precies een aanbieding doen. 7102 hoeken. En een ander ding wat ek wil praat is double X sy high abrasion. Sy extreme abrasion. Die high abrasion hengel meeste van die ouwens op hulle katrolle. Maar die extreme abrasion gebruik ons die 24 pond vir liter. Nou ek het al baie keer baie liters in my lewe gehengel. Ek het al dikker probeer gaan en alles, want weet jy wat, ergens dier die dag vat die leader nou maar net houwe, want jy is constant te gooi en jy gooi maximum, maar daar is die eerste leader wat ek die ochend begin gooi, en ek gooi hom recht dier die dag tot vanmiddag toe, of ek nou P7's gooi en of ek nou noods gooi, ek gooi dit die heel dag, en dis wat jy in die leader soek, jy soek kwaliteit, en ek moet ook vir julle die leader knoop wees, en hoe om jy soveel vast maak, dis ook baie belangrik, want dis baie waar die ouwens die leader afgooi, is die knoop na die haak soveel toe wat hulle gebruik, want ons gebruik een baie dik skaglijn, daar is skaglijn, gee hulle dit ook verduidelik, en dan maar onthou die extreme high abrasion die 24 pond, fantastische leader. Hulle is maar allemaal die groote, en maar as jy die 7102 in die bek vast in die harde lip waar jy om soek, hy gaan nergens daarvan af nie. Vat jou tyd as jy vis aan het, hengel ligter, hengel slimmer, kry meer buiten, vat net die tyd om die vis uit te kry. So, sit boys. Nou nog geen monster nie, maar het is in niks nie, dit is nie al baie vis. En geloof my, hierdie mannetjies trek een katrolle. Ek is regtig surprised om te sien hoe sterk hierdie vis is in hierdie dam. Let's go! Uiteindelik is ek ook al weer aan, my eerste een verloor. Loukie is al op 2, Jaco is al op 1, en stokke oorgedoen. En hierdie naam nie te lang geleden, 45 minuten. Rietvlei Dam is absoluut een plezier as jy een byt krijg. So ek is genuine net dankbaar. Kom eens kyk of ons hier die vis onder beheer breng. Kan land, dan wees ek vir jou like hy. Dis met die highline pineapple. Met die spuit weeks. En een bykie banjo. So ek het iets anders gedoen, ek het een bykie weeks opgesit. Een van die ouwens die een draai kon maak, die sê, onthou my weeks. Gelukkig het ons een weeks by Carneflex en het ons een weeks baie baie mooie. Het ek gespuit. Klein banjo deegje in die onderkant van een banjo floutie. En
Ons land drie ouetjie, en wys ek julle hopelik hoe lyk 'n visie. Lekker, Andrei. As hy, uiteindelik, in die bloody dam. Jo! As hy, mooi. Mooi karpie, kom ek haak kom af, en wys ek gou vir julle. That's it julle, beautiful, beautiful, gesonde karp hier by Rietvlei Dam. Dis nou al vis 4, 1 verloor, en dis nie te bad nie, vir 'n oggend is dit glad nie te bad nie. Dis baie stiller, ek sien nie dat enige van die ander ouens vis kry nie, en ek hoor dit gaan 'n bietjie rof hier links en regs, dat die ouens sukkel, maar ons sukkel glad nie. Daai pragtige banjo van Conflex, met daai wieks van Conflex, en dan obviously daai bietjie pineapple van Highline. Met 'n banjo fluit, en ek sien hierdie ouetjie die banjo deegie gevat in die onderkant so. Was hy, kom ons laat hom gou gaan. En kyk ons gou vir nog eenetjie. Die kere kant die dude. Oh. Was hy. Jo, wat hierdie stoomtrein, hierdie vis is kwaad. En hierdie stok het lank gelê. Ek gaan eers vir julle jok nie. Jo. Okay, ek kry hom nog nie stop nie. Jo. Okay. Haar stop ek hom nou vir die eerste keer. Kyk maar hoe my polisie man. Jo, dit voel stewig. Wat hy, kom ons kry hierdie drag mooi los. Hierdie stok het regtig lank gelê. Hy het so 1 en 10 minute gelê. En dan tel hy goed net op en hardloop. Dink ek moes al lank al weer begin by Rietvlei hengel het. En eintlik lekker, dis nie vis maak jy nie dood nie. Hulle byt nie teen so spoed soos die paaldam nie. Maar as jy 'n vis optel, hardloop hy vat lyn en hy voel goed. Dis altyd lekker. Loukie het net sy aasprep hier aan die linkerkant gedoen en vir ons 'n lesie gegee hoe om ordentlik te gooi. En elke nou en dan want hy het meer vis as ek. Haak ek my stok so 'n bietjie links want ek sukkel om reguit te bly. Maar hy gee graag lesse, né, Lou? Baie graag sê hy, gee lesse hoe om reguit te gooi en dat 'n mens nie hak nie. Hierdie byt kom van my linkerstok af. Maar hulle sê, it's not how you drive, it's how you arrive. En ons het daai 50 randjies op die grootste vis hier, so ja. Kom ons kyk, hopelik is dit hy hierdie. Vis gaan baie ver regs, soos as jy hier tussen die riete is. As die vis regs gaan, beweeg jy links in die swem, ek sal nou links gaan. En ek gaan nou vir julle cheers sê, hou vir my duim vas dat ek hierdie visie land. Ek gaan nie te veel op die kamera wees nie. Ek moet konsentreer om hierdie ouetjie te land. Dan sien ek julle nou. As julle sit hy weer. En 'n pragtige gesonde vis hier by Rietvlei Dam. What a pleasure. Hierdie is lekker dik, soos julle kan sien uit my goeie reel rand gegee. Hierdie vis is lekker gesond. Wat interessant is as jy kyk hoe hoog hulle rugvinne is teenoor die vis van Harties en daai plekke. Jy kan sien dis 'n ander strein karp. Baie lekker daai banjo fluitie gevat. Maar hy Highline pineapple met 'n klein bietjie wieks van die Master series en dan hy banjo. Pragtige vis. Kom ons sit hom gou terug. Kyk of ek nog so 1 of 2 kan vang voordat ons ry. Waar's hy? Haas Jaco. Haas Jaco weer aan. So ja, dit lyk my net al die visse nodig het so 'n bietjie meer tyd. Ja, ja, dit liefde en aandag nodig vandag. En baie tyd. Baie tyd. Wat jy gegooi, Jaco? Waar kry jy die 250 pineapples? Banana. Okay, so jy het 'n pineapple. Waar kry jy die 250 ml? Is daai goeders wat jy gewen het? Daai is 'n spesiale prys vir my wat jy vir my gegee het en 'n bietjie wieks op die bal. En 'n bietjie wieks. Waar het jy nou vir die wieks gehoor? Sommige by 'n pel. Sit. Lek nou wenne. Lek hy nou wenne. Ek dink hy vat die eerste plek vandag. Kom ons gaan maar kyk. Kom, waarheid meter sal hom meet. Jaco het nog 'n vis en julle weet daar's 'n groot kompetisie tussen ons drie. Maar al hierdie visse Jaco voel uitgewen. Maar al hierdie visse lyk net te suspekte naby aan mekaar. So ek dink ons moet 'n regte kikker vang. Maar Jaco, wat jy opgehad?
Ek het pineapple, wicks en banana op die bal. My wicks kom deur Highland pineapple en banana, dit werk verseker. Ek het van vanoggend af ook met dit gehengel en dan toe hulle wicks by sit, begin hulle visies te kry. So, well done pel. Ek dink hy's net te naby vir 'n wen aan die res. Ons wag vir 'n vettie. Maar as Jaco se tuiswaters en ek dink hy gaan teleurstel nie. Dankie. Hey, is hy kikker. Hulle het nog heeltyd gesê, luister, ek het die grootste vis, ek het die grootste vis, maar ek dink is hy hierdie. Of nie. Laaste byt vir die dag, ons het 'n klomp byte gekry, maar ons het nie, ons kon nie een groot vis vang, ons het 'n mooi vis gevang. En, maar die vis in hierdie dam is verskriklik sterk, so as jy hier kom hengel, maak reg vir 'n fight, hierdie dam is monsters, weet jy wat, die ouens wat hier so hengel, hulle het respect vir mekaar en wat lekker is, jy is op jou eie area, nee, jou area is voor jou, daar is nie ouens wat oor jou gaan roei nie, of oor jou gaan gooi nie, die plek is ver genoeg uit mekaar uit, oewer is fantastisch, die water is skoon, weet jy wat, is nie glasstuk en goed wat rondleen, dis belangrik, so, weet jy wat, die vlei, ou Rietvlei, ek dink as jy kom vir 'n naweek, ouens met die baitboats, daar goed daar achter neersit met die regte aas, staan altyd die kans om 'n veerag te vang, hierdie dam is verskriklike groot, jy het al 50 pond vis uit die dam uit gegaan, wat ek al self gesien het. So, hulle is hier, dan moet hulle net kom vang. Wel, hier is die einde van my dag, die twee manne sê, hulle gaan nog verder gaan. Daar is nie 'n wenner, ek dink ons is allemaal maar square. Elkeen het, ek het 3 vis, hulle het elkeen 2 vis, maar al die visse was maar na dieselfde klas. Dankie Jaco, dit was fantastisch, die dam van julle is regtig nice. En dit is altyd lekker om by nuwe plekke te hengel en nuwe mense te ontmoet. André, altyd fun saam met jou, wat was jou dag? Dag was awesome geweest. Paar goeders te doen, ek en jy om die res van die produkte te wys. En dan op die einde van die dag lekker hengel, kyk is 'n baas. Lekker gesels, lekker visvang. Visse is lekker sterk in hierdie dam, as jy mooi vis hier gaan haal, gaan jy fight in jou lewe hê. Kom kuier by die vlei, julle gaan nie teleurgesteld wees nie. Cheers boys.